Goeiemorgen vrienden en baie welkom bij ons verdenkings hier op die 26ste december. Ek hoop dat u gisteren een baie mooi kerstdag gehad het, dat u die voorreg gehad het om het saam met familie en geliefdes te kon spandeer. Ja, en dis kostbaar. Ons gaan voort met ons oordenkings volgend. Ons is bij 2 Thessalonicense 3 van vers 13 af. Wat julle betreft, broers, moet nie moeg word om goed te doen nie. En as iemand nie ons beveel is, soos ons dit in hierdie brief vir julle gegee het, gehoorsaam nie, sonder dan daar die man af en vermy hom, dat hy kan skaam kry, moet hom echter nie soos 'n vyand behandel nie, maar wys hom tereg soos 'n broer. Jo, vriende, dit is eintlik 'n ongelooflike teks hier. Dit word nou in teenstelling gestel met mense wat nou te lui is om te werk, en dan kom sy maar wat julle betref. Moet nie moeg word om goed te doen. Nee, baie keer voel het, of een mens kan nog een bietjie moeg raak vind. Maar hier kom die opdrag, hier kom die aanmoediging, moet nie moeg word om goed te doen. Weet jy, as daar iemand is wat geval het, as daar iemand is wat, ja, ook gesondig het, hoor hierdie mooi woorde, moet hom nie soos 'n vyand behandel, maar soos 'n broer. Hy wys hom tereg soos 'n broer, nie soos 'n vyand nie. Ons is nie mekaar se vyande nie. In Christus is ons mekaar se broers. Kom ek en jy gaan leef dit, ook vandag uit. Vriende, kom ons bid saam. Here, maak dit deur die genade van my moontlik, wat natuurlikerwys onmoontlik, om die vernedering, swaarke en leiding wat ek terwille van u deurmaak, met kalmte en waardigheid te dra. U weet hoe ek sukkel om ongerief te verdien, hoe makkelijk ek moedeloos raak by die kleinste bietjie teenkanting. Amen. Vriende, mag jy 'n mooi dag hê, dink sommer ook aan ons, wat volgend 8:00 het ons weer erediens in Wenen, en 10:00 in Mooirivier. Die tienerdiens word ook gezoom na Eskort toe en na mense wat gevra het om die skakel vir die zoomdienste te ontvang. Mooi dag vir jy. Tot ziens.